2 Korintiërs 9 vers 8 sê: "En God het mag om alle genade oorvloediglik oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk." My vriend, met die regte verwagting in plek in my en jou lewe, kom ek en jy in lyn met God. Hy het die vermoë om alles wat ons aan hom toevertrou te beskerm en na om te sien. Hy is meer as by magte om te genees, om berge te versit, om 'n droom te laat waar word waaroor jy al lank al opgegee het. Hy het die vermoë om jou krag en die nodige moed te gee wat jy nodig het om dit wat jy moet oorkom te oorkom. Ons kan daai groot verwagting van ons God hê. Hy sal ons nooit faal soos wat mense ons faal nie. Ons weet in wie ons glo en ons glo hy het die mag om volgens Lukas 4 vers 18 mense wat vasgevang en verlore is vry te maak. Om soos wat Matteus 11 vers 5 sê dowes te laat hoor en om jou vyande wat teen jou opstaan in sewe verskillende rigtings te laat spat volgens Deuteronomium 28 vers 7. My vriend, staan vas. Vertrou op die een op wie ons kan vertrou. Abba Vader, dankie Here dat ons vanmôre kan weet ons kan op U vertrou. U is die God van gister, vandag en môre en U is altyd dieselfde. Here, ons wil U kom loof en prys en eer in Jesus se naam. Amen.